Daarom is die Bybel baie pertinent en hy waarsku, hy sê pas op vir julleself, dat jy nuchter is, dat jy besig is met die Here en Gees en in waarheid te doen. En dat jou lewe op daardie is met God. Want as God vanaand gaan kom, is ons gereed om saam te gaan. Wanneer die sorge van die lewe kom in die skielike dag jou oorval, dat het soos 'n groot oomblik van groot droefheid wat jy nie sal kan hanteer nie. My God. O Lord. Jesus. Sluit jou vriendskap met hom. Sodat jy vrede kan hê. My God. Die woord sê, as ons vrede kan hê, sal goeie dinge oor jou kom. Sluit jou vriendskap met hom. Jesus het ook gesê, wanneer jy die Gees oor julle kom, sal julle nuwe krag ontvang. Na sy koorkie wat sê in die ou Pinkster, toe die krag op my neerdaal, dit was daar die dag op die Pinksterfees, toe die krag op my neerdaal. Kom staan, kom sing vir julle. Toe die krag op my neerdaal. Yes, ek kom.